Het is die 1 Januarie 2026. Ek wil julle 'n bietjie 'n storie vertel van wie ek is. My naam is Celeste en my man het paar jaar terug is hy gebyt deur 'n spinnekop en hy het sy amper sy hand verloor. En hy het redelik in 'n depressie ingegaan as gevolg van die handstorie. En ja, kyk, dit was vir hom een van die ergste dinge om nie te kan bestuur en niks te kan werk nie. Hy moet heeltyd sy hand, jy weet, stilgehou het. En laas jaar, September, het ek vir Donnie, my man Donnie, sy naam is Donnie, hom gevra, kom ons change ons lewe, kom ons begin aanlyn geld te maak. En hy het vir my gesê, liefie, ons het nie. En ek het hom gesmeek, kyk, ek het hom gesmeek om dit te doen vir my. En hy het gekom en my gesê, weet jy wat, kom maar kyk of ek 'n plan kan maak vir jou. Met ons twee gaan dit redelik, dit gaan swaar met ons. Kyk, daar gaan nie 'n dag uit wat ons nie bid en sê, Here, laat jou wil geskied in hierdie huis. En ek het een verkoop gehad op my Elementor. En ek het altyd gewonder, is my video's verkeerd? Wat doen ek verkeerd? En ek is nou by die A-span by die Building Legend Builders. So A-span. En ek het daar geleer om video's te maak. En julle ouens, dis flippin lekker. Ek wens net my teamleader wat ek het, kan dit vir my geleer het of my bietjie raad gegee het hoe om hierdie dinge te doen. Want my account het ek in 3 maande opgebou. So hy is nou Januarie 5 maande. Splinternuwe account wat ek opgebou het vir myself. En ek vra vir myself baie die vraag, weet jy, ek wil nie geld maak nie. Dat ek my finansiëel miskien wil uit hierdie ding uitkom waar ek in is. Ja, maar ek wil ander mense help wat dieselfde bootjie sit as ek. Dieselfde bootjie om te sê, maar ek wil ook uitkom. Ek wil ook uitkom om asem te kan skep. En ek dink dis een rede hoekom ek die blueprint wil doen, is om nie net asem te skep nie, maar om geleentheid te stel vir ander mense om te kan kom sê, Celeste, ek kan vandag survive. Celeste, ek het 'n seil gemaak. Celeste, kom kyk wat die Here vir my gemaak. Julle ouens, ek staan by die A-span en daai ouens is amazing om in die A-span te wees. Daar's chaos baie keer in die huwelik as daar nie inkomste is nie.